Goedemorgen vrienden, dit is vandaag die 1 januari 2021, vrijdag die 1 januari. Vrienden, my bede en my seënwense vir julle allemaal is in hierdie jaar dat julle en ek nader aan God sal kom. My bede en my seënwense vir julle is dat julle God op een manier sal ervaar en beleef, vrienden, soos julle hom nog nooit ooit tevore in julle lewe ervaar en beleef het. My bede, lieve vrienden, en my seënwense vir julle is dat ons vertrouwe in God sal stel soos nog nooit tevore nie, dat ons sal wegkyk van onszelf af, vrienden, en ons oog gevestig sal hou op die Here, soos wat Petrus op die see sy oë die hele tyd op Jesus gehou het, en die oomblik toe hy dit nie gedoen het, toe hy gesink het. My bede is, liewe vriende, dat ons hierdie jaar ons oë altyd gevestig sal hou op Jesus. Vriende, mag hierdie jaar vir jou en vir my 'n jaar wees, wat ons God nuut ontdek en herontdek, vriende. Mag hierdie jaar, vriende, en dit is my seënwense vir julle, 'n jaar wees, vriende, waarin julle dit sal oorleef, waar julle dit finansieel sal oorleef, waar die Here julle ook finansieel sal seën, vriende, maar waar die Here julle geestelik ook sal seën. Vriende, dis my seënbede vir julle ook, dat julle goeie gesondheid sal hê in hierdie jaar, en dat julle God se nabyheid sal ervaar, liewe vriende, soos Psalm 23 sê, die Here is my herder, en daar's niks wat ek ontbreek nie. Sy hande is ek altyd veilig. Mag jy dit so beleef. Vriende, ek wil graag begin hierdie jaar met ons geloofsbelydenis. Ek het hom so klein bietjie aangepas, ook vir ons gemeente op grond van ons waardes, vriende. Maar ek wil hê, jy kan hom rustig saam met my sê, so klein bietjie, is aangepas, soos ek gesê het, maar jy kan stil en rustig sit, jou oë toe maak as jy wil. Vriende, terwyl ek hom lees, kan jy hom afsit as jy wil, is ons nou lekker in hierdie tyd, en kan jy bietjie daar oor nadink, vriende, bietjie daar mediteer, en selfs iets byvoeg, vriende, hoe jy het sien, dit is mos die lekkerte van 'n geloofsbelydenis, jy kan jou eie getuienisse, kan jy daarby insit. Kom ons bely ons geloof hier aan die begin van die nuwe jaar. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, met wie ek in 'n lewende verhouding staan. Binne hierdie verhouding wil ek bid tot hom, mediteer oor hom en fokus op hom deur te vas. Vriende, ons is so sleg met vas, ek sluit my daarby in. Vriende, waar ons baie keer 'n dag sonder kos bly of water drink en net fokus op die Here, nê. Dis 'n geloofsvormende gewoonte. Te bid is 'n geloofsvormende gewoonte, om te mediteer is 'n geloofsvormende woorde. Ek bely dat hy my geroep het en dit word in my waardes gesien. Ek glo in Jesus Christus, God se enige gebore seun, wat ontvang is van die Heilige Gees en gebore is uit die maagd Maria. Hy het vir ons gelei onder Pontius Pilatus en het gesterf vir ons aan die kruis. Op die derde dag het hy die dood opgestaan en hy sit nou in die regterhand van God, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in hom, omdat ek sy disipel is. Daarom verloon ek myself, neem my kruis op deur vir Jesus uit te kom onder alle omstandighede en om altyd te volg. Ek glo in die Heilige Gees, wat ons verander en vernuwe om al hoe meer soos Jesus te wees. Dit word gekenmerk deur my geduld, getrouheid, goedhartigheid, vrede, vreugde, vriendelikheid, liefde, nederigheid en selfbeheersing. Verder gee die Heilige Gees vir ons gawes om 'n woord van kennis te hê, 'n woord van wysheid te spreek, geloof te hê, gesondmaking, om wonders te doen, om die boodskap te verkondig, tussen geeste te onderskei, ongewone of klanke of tale te gebruik, aan ander om dit uit te lê, maar die belangrikste is dat ons mekaar sal lief hê. Daarom bemoedig ons mekaar, staan ons mekaar by, ondersteun en versterk ons mekaar. Ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk en in die gemeenskap van gelowiges, 'n plek waar ons God se liefde vir ons en ons liefde vir mekaar kan beleef.
Ek glo ook dat God my om hierdie rede stuur om my tyd en gawes ook in die gemeenskap beskikbaar te stel, sodat die wêreld 'n beter plek kan wees. Ek glo daaraan dat ons mekaar moet vergewe soos Christus ons vergewe. Ek glo in die opstanding van ons geliefdes. Ons glo dat ons eendag by hom sal wees en ons geliefdes weer sal sien vir altyd en vir ewig. Vrees die ongelooflike mooi geloofsbelydenis wat ons as gelowiges al deur eeue en eeue heen vir mekaar opsê en vir God sê nie. Dit is waarin ek en jy glo. As iemand vir jou vra as 'n kind van die Here, waarin glo jy? Dit is waarin ons glo. Vriende, mag jy hierdie praktiese geloofsbelydenis in hierdie jaar, vriende, wat voor jou lê, so uitlewe. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees, omdat julle hierdie God ken, omdat julle hierdie Jesus Christus ken, ons persoonlike verlossing en saligmaker, en omdat julle die Heilige Gees ken, wat altyd by jou en by my teenwoordig is. Amen.